So 'n dinamiese ding van hierdie gedeelte in Matteus 6 lê in daai vers 32 en 33 vasgevang wat hy sê, en die verskil is daar die twee woordjies wat gebruik word vir soek. Vers 32 se soek praat van 'n gierigheid, 'n vrees, 'n benoudheid om daai fisiese sekuriteite elke dag te sien en te hê. En dis hoekom mense sal enige iets doen om net daai goed te kry. Daai, en ons het al gesien broers sal mekaar in die rug steek. Mense sal mekaar se erfporsies steel. Dit is aaklig wat daar buite aangaan net vir daai sekuriteite. Waar vers 33 praat van 'n rustigheid en dit is geloof. Hy sê geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. En ons weet nou al hoe daai hoop praat van die prentjie in die storie in ons kop, 'n bewys van die dinge wat ons nog nie in die fisiese sien nie. Dis hoekom hy sê rejoice in dit wat hier binne jou is, en ons gaan meer daarna kyk, en die res sal daar wees. Jy kan ontspan.